Nou, ek wil vanavond met die oor onderwerp net som gesels. Ek het aangeneem, my geloof het my nie teleurgestel nie. Ek het aangeneem, daar gaan min mense wees en toe, denk ek, ek gaan net een mooi praatje uitwerk. En die praatje gaan oor een onderwerp wat ek nog nooit oor gepraat het, en wat ek is te bang om daar oor te praat. Maar in die week het het baie sterk by my na vore gekom. En die vraag wat ek vraag is, wie is een sondaar? Wie is een sondaar? Nou, sekere metings is baie makkelijk. Wie is een fanaticus? Wie is een fanatic? Iemand wat net meer aan die brand is as ek. Hy is een fanatic, in my viewpoint. En wie is een sondaar? Iemand wat net een sonde doen wat ek nie doen nie. Of wat die mense nie van weet dat ek dit nie doen nie. Wie is een sondaar? In 2 Korintiërs 5 vers 21... Lees ons hierdie vers. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dat is een paar sleutelwoorde. Geregtigheid, regte stand van God in hom, in Christus. Hierdie verhouding skryf Paulus en hy sê, ons het hierdie voorreg dat Christus ons sonde gevat het en ons sy geregtigheid gemaakt het. Wat een voorreg, wat een posiesie van verhooging, om in een verhouding met God te staan, wat die rechte verhouding is. Nou, dis Paulus wat het skryf, maar Paulus skryf ook, aan Timotheus, 1 Timotheus 1, vanaf vers 1 tot vers 15, en ek wil ons moet net deurwerk en saam deur lees. Paulus, een apostel van Jesus Christus, volgens die bevel van God, ons verlosser, en van die Heere Jesus Christus ons hoop. So hy erken sy bediening, hy is een apostel, hy is in aangestel in die dienst van God, in die hoop van Christus. Aan Timotheus, my ware kind in die geloof, genade, barmhartigheid, vrede van God, onze Vader en Christus, Jezus, onze Heer. Die ware evangelie, soos ek jou versoek het, toe ek na Macedonië op reis was, moet jy in die feeste wacht, om sekere persone te beveel, dat hulle geen ander leer moet leer nie. So daar die eerste kerk, was daar mense wat verskillende leering gehad het. En hulle moet ophou om hulle besig te hou met fabels en eindeloze geslagsregisters, wat net twisvra bevorder, meer as stichting van God wat in die geloof is. Maar die doel van gebod is liefde uit een rein hart en een goeie gewete en een ongeveinsde geloof, waarvan sommige mense afgedwaal en afgewend het na onsinnige praatjies. So hy wys dat daar Christene is, wat afgedwaal het, en met onsinnige praatjies bezig is. Hulle wil leraars van die wet wees, alhoewel hulle wat hulle sê, of die dinge wat hulle beslis beweer, nie verstaan nie. Ek wens ek kon Paulus net vir 'n maand beroep het sekunda toe. Hy sê jou dan stryd oor. Jy praat van wat jy nie verstaan nie, jy weet nie wat jy sê nie. Maar ons weet dat die wet goed is, as iemand het wettiglik gebruik. En as hy weet dat die wet nie gegee is vir die regverdig nie, maar vir die wetteloose en tuchteloose mense, goddeloose en sondaars, onheiliges en ongewydes, vadermoorders en moedermoorders, moordenaars, hoereerdes, sodomiete, mensediewe, leenaars, myn eniges, en wat daar anders met die gesonde leer in stryd is. Volgens die evangelie van die heerlikheid van die salige God wat aan my toe vertrou is. En ek dank om wat my kracht gegee het, Christus Jesus, onze Heere, dat hy my getrou geacht het en die bediening gestel het. My wat vroeger een lasteraar en een vervolger en een geweldenaar was. Luister mooi, hy praat in die verlede tyd. Hy was een lasteraar, hy was een geweldenaar, hy was een moordenaar. Maar aan my is barmhartige bewys, omdat ek dit onwetend gedoen het in ongeloof. En die genade van ons Heere Jesus Christus baie oorvloedig, met geloof en liefde wat in Christus Jesus. Dis 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus in die wêreld gekom het om sondaars te red,
van wie ek die vernaamste is. Jo, oké, okay, hy praat van sy verlede, en dan praat hy van homself. Hy sê, Christus het gekom om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Ek kry 'n bietjie raad vir hom vanaand. Hallo julle op die televisie. Hy praat in die verlede tyd, so hy tale geken. Sê in die verlede was ek 'n lasteraar, was ek 'n geweldenaar, was ek dit en dit. Maar dan gaan hy aan oor 'n klomp goed en dan sê hy, Jesus het gekom om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. En dan praat hy nie teenwoordige tyd. So hy praat nie nou van wat hy gedoen het, nie, hy praat van wat hy is. En as 'n mens nou kyk na dat die selfde man is, wat Korintiërs geskryf het, dan sê jy maar, hoe is dit moontlik dat hy nou van hom self as die vernaamste sondaar praat? Wat is hier aan die gang? En ek weet daar's mense wat sal verskil, maar dis wat in my gees gekom het. Hy is die vernaamste sondaar, na waar na verwys hy. Ek glo hy praat oor die oorwinning van die Adamiese natuur. Jy sien, daar die ding wat binne in 'n mens is, wat jou dat sonde doen. As jy tot bekering kom, verdwyn dit nie net sommer nie. Hy praat met ons van sy, dis 'n geveg, dis 'n battle, dis iets wat jy aanhoudend moet beveg en aanhoudend moet doen. Kyk wat sy in Romeine 7 vers 15. Van wat ek doen, weet ek nie. Ek verstaan nie myself nie. Want wat ek wil, dit doen ek nie, maar wat ek haat, dit doen ek. Hy praat van hierdie ding wat stryd voer in sy lede, in sy liggaam. Die goeie wat hy wil goed doen. Ek is oortuig vanaand dat as ek in hierdie kerk sê, dat hier nie een persoon in hierdie gebou is, wat nie wil goed doen nie, is ek 100% reg. Want as jy nie goed wil doen nie, sou jy nie hiernatoe gekom het nie. Maar nou praat hy, dan sê hy, maar ons doen nie altyd wat goed is nie. En dan is daar negatiewe dinge wat ons doen, wat ons nie wil doen nie, en dan doen ons dit. Dis daardie ding wat in 'n mens is, wat jy moet vernedering voor God, aflegging van eie belang, moet veg totdat jy daardie ding oorwin het. Ek noem het hiermeer, noem het opstandigheid. Ach, as ek vanavond met u sou praat en vir u verduidelik die lewe wat ek kom, en dan sal 'n paar mense sê, maar ons het nie geweet dat hy dink aan sulke goed nie. Ek is so afhanklik van die Here. Betuimel as ek ry, en dan, en mense doen sekere dinge, dan wil ek nog steeds die bezoeken ontwerp wat ek in my kar het, dat is hulle sekere dinge doen, ek net die sneller kan trek en hulle kan opblaas. Ek weet, ek praat nou met u en die van en die, maar u moet my probeer verstaan. Is 'n mens gered? Is jy ongered? As jy moeg is, vir skelms. Is jy ongered as jy moeg is vir korrupsie? Nou sê Paulus, hierdie gesindheid in tyd, wat in mense leef, om moord te pleeg, om vadermoorders te wees, moedermoorders, moordenaars, egbrekers. Ons weet ons nou, dat binne in die kerk, is daar baie mense wat nie aangaan met hulle huwelike nie, en hulle gaan in egbreken. En is teen die wil van God. Dat's gemeentes, wat sterk gemeentes is. Maar as jy daar kom, het die persoon van my gesê, dan is al die mense wat hulle daar kry, het huwelike omgeruil hier op die pad, want hulle was vriende in Johannesburg, en dis 'n toestand wat in die kerk is. Wie is sondaars? Paulus praat van hierdie Adamiese natuur, wat maak, hy sê, en dis nog, wat hy sê nou vir ons, ek is die vernaamste van die sondaars.
Hy sê, die ding is nog by my. Die ding is nog by my. En ek, hy sê net dit, hy sê, as ek in Christus is, as ek sy apostel, maar as ek hom verloon, dan kom die sondige natuur in my weer na vore. Want dis wat gebeur, ons hoor van hierdie pastoor, van hierdie supergemeente, en dan val in sonde, en hy gebruik alcohol, en hy is oneerbaar met die vrou, en dis mense wat met 10 mense begin het, en hulle is 140 gemeentes reg oor die wêreld. Wat maak dat hy dit doen? En ek sê, dis hierdie ding, dat ons nie erken wie ons eintlik is nie. Ons het so gewoond geraak om ons posisie te verklaar en te vertel hoe goed ons is en ons nie genade en ons kan nie verloor gaan en als dat God het nie meer sê in ons saligheid nie. Ons het dit uitgewerk. Maar Paulus skryf en hy sê, ek skryf aan jou hierdie dinge, dat daar mense is wat afvallig geword het. Hulle het in die vlees begin gaan met onwyse toespraakies, onsinnighede. Hulle praat van wat hulle nie weet nie. En hulle doen hierdie dinge. En ek is die vernaamste van dit. Daarom is ek so afhankelijk van God. Sy afhankelijkheid van God verklaar hy. Dus hierdie beginsel, die skrywer van Hebreërs skryf dit in Hebreërs 6 vers 1 tot 6. Dan skryf hy hierdie interessante ding, hy sê, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Dat is een stagnering. Jy word een sondaar as jy stagneer. As jy nie soek na groei nie. Iemand sê vir my nou die dag weer, toe hulle my bankie sien, wat ek vir my gesin in die gemeente voorbid, en dan maak hy een snedige opmerking, en sê ek vir hom, jy kan sê wat jy wil, die skrif het gesê, ek moet een aantekening op my hand maak, om my te herinner. En ek wil vir jy sê, ek word baie in die nacht wakker, wat nie altyd lekker is nie, maar het is lekker as jy wakker word, en jy leen nie net rond, maar jy word herinner, ek bid vir die een, en ek bid vir daar die een, dat is iets, daarom sê ek het vanavond vir jy, dat is iets bezig om in ons geest te gebeur, en sommige mense ervaar dit, en sommige mense ervaar dit nie, maar die sondige natuur begin ons te onderdruk. Ek gee nie toe vir hierdie ding, dat die goeie wat ek wilde doen ek nie, maar die slechte wat ek nie, ek gee nie naam toe nie. Ek gaan goeie vrug. Hy sê een goeie boom draag goeie vrugte. Nou gaan hy, nou Anna sê, maar ons moet na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fundamente lê, van die bekering uit dooie werke, en van die geloof in God, van die leer van die dope terloops, dat is meer as een doop, dat is een doop in water, doop in vuur, dat is een doop in die Heilige Gees, en nog ander doope, maar dis nodig, denk ek, dat ons 84-jarige dame praat met Roude vanmorgen, sy sê, was in die dienst vanmorgen in die Kaap, en sy het in haar hele leven nog nie so iets beleef nie, waar daar een vuur is in daar die gemeente, wat God aanroep, en denk al het vir 2 ure, in tale, gebid, en voorbidding gedoen, en die handoplegging, en van die opstanding van die dode, en van die ewige oordeel, en dit sal ons doen, as God het toelaat, dan sê, maar is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het, en die hemelse gawe gesmaak, en die Heilige Gees deelagtig geword het, en die genade woord van God gesmaak het, en die kragte van die toekomstige wêreld, en afvallig geword het, om die weer tot bekering te vernieuwe, omdat het in opsigte van hetself, die Seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Nou ek weet, ek mag nie dit doen nie, maar ek gaan het vanaand doen. Ek mag nie myself as een voorbeeld gebruik in die negatieve nie. Maar ek gaan dit kanseleer en Roude gaan dit kanseleer terwijl ek praat. So ek gaan vry uitstap. Maar ek wil vir jy sê, as ek vanavond, as pastoor van 47 jaar, terugkeer na sonde toe,
en goed die werken van die vlees begin doen. Te loop, sonde is die werken van die vlees, maar sonde is ook eenvoudig net om die doel van God in jou leven te mis. Bijvoorbeeld, als die Heere wil hê, ek moet hier in Secunda bly, kan ek om mis deur te gaan bly wat het vir my lekker is. En ek verwijs na niemand anders nie. Alles daar van my vrienden wat heerlijk warm gaan kry in die winter, sien hulle. En hy het my al baie genooi, maar hierdie jaar kom ek. As die koue front hier slaan, is ek weg. Hier is het lompie getuies. Maar jy kan God mis. Mense hou op by werk en sê hulle, ja, maar is onrechtvaardig by my, teen my by die werk. Maar miskien wil God nie daar, hey, jy moet daar wees, om die omstandighede te draai. Jy is sy aansluitingspunt. Jy sê, kan nie aangaan in hierdie verhouding nie, miskien is jy Godse persoon, wat daar die verhouding sal draai, dat nie net jou man of jou vrou of jou kinders, maar jou ouers, jou neefs en allemaal by die Here sal uitkom. Nou sê hy, as ek afvallig word, is het onmoontlik om my weer tot bekering te vernieuwe. Dis wat hy daar sê. Hoekom? Want ek maak die verlossingswerk tot skande. As ek nou, as hier nou een partijkie is, of hier is een rugby wedstrijd by die school, en ek loop met die kwart rond, met die bordelblijdskap, dan sê hulle maar, hy het altyd gesê, hy sal dit nie doen nie. So ek maak wat ek geleer het, maar die Heilige Geest my oortuig het, openlik tot skande. So is onmoontlik, ek sê nou vir jy, daar is nie een van jy wat hier sit, wat my weer tot bekering kan vernieuwe. Maar die sleutel van hierdie tekst is hierin, omdat hy ten opzichte van homself, dis die story van die verlore seun, op een ander manier. Die verlore seun was nie altyd verlore nie. Hy het die geleentheid gehad om 'n keuse te maak en gaan terug na my vader toe. En daar die persoon wat God gedoen het, wat afvallig word, dis in hom om te besluit, ek gaan terug. Ek het 'n fout gemaak, ek vra vergifnis. Dis nie, dat's mense wat ons mense bedien, en hulle gaan sien hulle, en dan verduidelik hulle die saligheidsplan. Hulle weet niks van het af nie. Dan moet het aan hulle verduidelik word. Maar as jy die saligheidsplan ken, hoef iemand niemand in jou te verduidelik nie, jy moet maar net terugkom. En daarom sê ek dat, 'n sondaar is die persoon, wat in homself afvallig word van die plan van God. En ons veronagsaam die Adamiese natuur in ons. Ons veronagsaam dit. En as ek nou besef dat hierdie is 'n gebrek by my, dan moet ek daarteen waak. Ek moet die grense stel. Ek moet maak en sorg dat ek nie in daardie dinge blootgestel kan word. Ek het 'n vrou geken, wat mense met bevryding bedien het. In die volgende oomblik toe gaan werk sy in een videowinkel. En ek kom daar ingestap, want ek wil mos my gemeentelede besoek. Ek het hulle al in die kroeg ook besoek. Ek het hulle al in die tronk besoek. En ek kom daar ingestap, maar daar word gehardloop en televisies word afgesit, wat jy nie kan glo nie. Vrou, kom sit jy dat die goed af as ek hier inkom? Nee, maar die toneel is nie altyd goed nie, ek sê, maar is dit vir julle goed? Nee, sê sy vir my, o, mense is so slim. Nee, sê sy, die Heer het my die vermoë gegee om my te kan afsny van hierdie verloklikhede. Ek sê vir haar, sis, as dit so was, dan kan ons daar die resept bemark en ons kan die grootste kerk in Suid-Afrika bou. It's not gonna work. 'N paar maande later, dat hulle ladies night by die hotel, dan sê daar, sonder haar man, en die dinge gaan al hoe slechter, en slechter, en slechter, want ek het hierdie fabel, dat hierdie Adamiese natuur binnen my is, wat binnen my is, dat ek hom kan oorwin, net deur mooi woordjies te sê. Sonder Christus, is ons verlore. Ek wil vir jy vanavond sê, dat my waardering, hy sê jou een plek so, hy sê, vir hom wie baie vergewe is, hy het baie lief.
En ek sê vir u in opregtheid dat die Heer het my gekeer om nie baie verkeerd te doen nie. Ek het nie in die sondige wêreld ingegaan nie. Maar ken myself hier binnenkant, dat ek nie mag oopmaak vir 'n deur vir enige negatiewe ding nie. Want as ek daai deur oopmaak, kan daar die vyand inkom en hy kan my gevange neem. So dis die belangrike. In Hebreërs 12 vers 4 sê hy, dat ons moet weerstand, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde. Vir wie skryf hy dit? Vir sondaars. Ek wil vir jou sê, sondaars bied nie weerstand teen die sonde nie. Die gewone wêreldse mense. Hulle geniet daai waarskuwing aan Kain, die sonde lê en loer. Weet jy hoe geniet mense daai loerdery? Hulle loer terug. Maar nou praat hy en dan sê vir ons, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied nie. Hoe kan 'n man vir 45 jaar in die koninkryk van God werk en honderde duisende mense na die Here toe lei deur die bediening? En in 'n onsinnige aand gaan vergryp hom in alkohol en hy gaan in die kamer in van een van die werksmense in 'n hotel en hy stel hom bloot dat hulle hom gefeier het van sy werk af. Hoe kan mense dit doen? Hy deel nie met die ding, jy moet dit verstaan, broer. Ek sê, vir my is dit duidelik, jy moet verstaan wat die vyand met jou kan doen as jy in die hand van die vyand sit. Jy moet verstaan wat hy kan doen as jy jouself ingeef om jou meer te laat oorweldig, of jou welis jou te laat oorweldig, of die welis na geld. Hy praat met ons. Hy sê hierdie drie dinge, die grootsheid van die lewe en die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë, grootsheid van die lewe. Ek wil, ek het so 'n bietjie gekyk na Johnny Depp en Amber Heard se egskeiding. O, Here, dankie dat ek hier daag gekom het nie. Dankie dat u my beskerm het. Maar ons kon daar kom, as ek toegelaat het, dat onreinheid in my lewe inkom. Die grootsheid, hierdie ontsaglike ryk mense, begeerlikheid van die oë, dit wat jy sien, die grootsheid van die lewe om te hê, begeerlikheid van die wêreld, ag mense, daai goed los ons nie. Nou sê hy, jy het nog nie ten bloede toe weerstand gebied. Dat is een situasie wat jy moet besef. As ek vra, wie is sondaar, dan praat ek van potensieel enige iemand wat homself losmaak van Christusse genade. As jy uit sy genade uit beweeg, dan doen mense die vreselikste goed. Is dit nodig dat ek vanavond vir die voorbeelde noem? Ek kan vir die uur aangaan. Mense wat kerke gebou het, en dan gee hulle oor aan welis, gaan hulle na strip shows toe, gebruik hulle alkohol, as hulle uitkom dan twis en veg hulle, dan vat 'n kind 'n pistool en skiet self dood in die kar. Ek kan ure aanhou. Mense wat God lief gehad het, maar hulle het nie gedeel met die gevalle natuur. En jy kan nie vir eens en vir altyd daarmee deel nie. It's a battle up to the end. Elke dag. Soos Fransje Moller het so mooi gesê, eindelik moet jy Jesus elke dag kies. En ek wil dit andersom stel, eindelik moet jy elke dag die vyand verloor. Oh, I will not go there. Ga nie dit doen nie. Een van die mooie verhale wat ek gehoor het van die Franse klein prins, en hulle het hulle oorgeneem, en die koninklik is uitgeroen doodgemaak. En toe sê hulle, die mense sê, dat hy is 'n koninklik, maar hy is nog 'n kind. As hulle hom doodmaak, gaan hy hemel toe, en hulle moenie gehad het enige iemand van die koninklike huis met hemel toe gaan nie. Dis die kerkmense. En hulle gee hom toe vir 'n prostituut vrou. En sê vir haar, jy moet hom als leer wat vuil is, sodat hy kan 'n sondaar word, sodat hulle hom dan kan doodmaak, dan weet hulle hy gaan hel toe. Is dit nie ongelooflik hoe mense redeneer nie? En die ware verhaal is dat daardie klein prinsie, as hy hom nie goed sê en doen en allerlei lelike goed, dan gaan staan hy so op aandag. Dan sê hy, I will not do it
because I'm born to be a king. Wanneer ek vir die sondige natuur sê, ek sal nie toegee nie. Dis 'n stryd. Ek sal nie toegee nie. En die stryd is nie my stryd nie. En jy weet nie wat my stryd is nie. En ek sal ook nooit daaroor praat nie, want dan begin mense mos, kyk, is baie lekker, ons het genoeg ou om van David en al die ouens te praat, hulle sondes. Ek wil sê, ons moet sê, koning David. Hulle het deur stryd gegaan, maar hulle het geveg en hulle het die oorwinning behaal. Veg die Adamiese natuur in jou. Hou aan om nee te sê. Hy sê tot ten bloede toe. Hou aan om nee te sê. Ek sal nie. Ek glo dat Paulus verwys na dit. In Christus ek die geregtigheid van God. In self ek die sondaar. En daarom aanbid ons hom aanhoudend. Want hy sê die bloed van Jesus Christus in 1 Johannes reinig my, en dis in die onvoltooide teenwoordige tyd wat beteken dit hou aan om my te reinig elke oomblik van die dag. Ek gaan 'n belydenis maak. Nie elke keer wat ek my vrou verskil is ek so lus om dadelik te versoen nie. Die Bybel het ons gesê die Bybel het ons gesê vanaand die son ondergaan, maar ek wil vir dit sê, ek wil as voor bykie dat zwaar kry, so nou net lichtelik, maar ernstig. Wanneer ek bewus is, ek mis God, dan sê ek, Here, help my. Geef my wysheid om hierdie situasie om te draai. Geef my wysheid om dit te bestuur. Help my, Here, geef my die wysheid en die kracht om gehoorsaam te wees aan die stem van die Heilige Gees. In Christus is ek meer as 'n oorwinnaar. Sonder hom is ons niks. Gevalle sondaars, vastgevang in welliste en drang en begeertes. En Paulus skryf hierdie ding, dan sê hy, hy sê, hy het gekom om die sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Ek wil vir jy sê, ek het God meer nodig nou as ooit. Ek het gedog, en weet, as jy ons nou ouer word, dan gaan die sonde minder word. Ek het hom nodig. En ek kom na jy toe in my eie gebrokenheid, en ek sê, Here, dankie dat u my help om te kan oorwin.